Maar nietemin, ek gaan dan oorgaan na die woord van die Here toe, maar ek wil net eers vir ons open met gebed vanmôre, so kom ons sluit hierdie oë. Hemelse Vader, dis 'n voorreg, Here, om U te ken. Dis 'n voorreg dat U met ons praat deur die woord, Vader. Ek bid vanmôre dat hierdie woord wat U op my hart geplaas het, Here, dat U dit vir ons sal bring, Here, dat U Gees dit lewend sal maak, Here, en dat die saad op goeie grond sal val, Vader. Dat ons werklik vanmôre hoor wat U vir U volk wil sê, Hemelse Vader, Here, en dat meer as dit, ons sal reageer op die woord wat U vir ons gee. Vader, mag alles wat ons doen en gesê word, U naam verheerlik in en deur ons, in Jesus naam. Amen. Nou, vanmôre se boodskap wat ek wil bring, is 'n vers wat baie die rondes doen op die oomblik, en ek dink is 'n baie relevante vers, ek dink is 'n baie goeie vers, maar ek dink daar's 'n paar elemente van hierdie vers wat ons moet verstaan. So ek gaan vir julle lees, en ek gaan vanmôre vir julle lees uit 2 Kronieke 7 vers 14, en dit sê, en my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid, en my aangesig soek, en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor, en hulle sonde vergewe, en hulle land genees. Nou, hierdie is 'n woord, soos ek sê, wat ons huidiglik baie op sosiale media ons sien, dit word baie rondgestuur, want daar's 'n kardinale woord daar binne, en of 'n frase, dat ons almal na honger, is dat die Here sê, of beloof, hy sal ons land genees. En ek verstaan dat ons sien dit in lig van die virus op hierdie stadium, maar ons moet weet eerstens dat daardie doelwit van genees, is nie net 'n genesing van siektes nie. Genees beteken herstel, genees beteken hy gaan dit weer in orde bring, en wat ook al dit mag wees, wat ook al die probleme wees, wat ons as land ervaar, dit sal hy genees. So hier is 'n ongelooflike sterk vers, dat ons soek hierdie genesing, ons soek die genesing van ons land, tussen ons mense, in ons lewens, in ons huwelik, in ons finansies, wat ook al area is wat ons die genesing soek, is hierdie vers relevant op, maar ons moet verstaan, daar's 'n paar elemente aan hierdie vers, en elkeen van hierdie elemente kan amper 'n preek op sy eie wees, so verstaan, as ek nie te in diepte gaan op elke een nie, want as ons dit gaan moet ontleed, dan kan ons dit soveel verse vat, dat hierdie boodskap 'n paar uur lank kan wees, maar ek dink as ons vandag net die elemente van hierdie vers verstaan, dan kan ons hom beter toepas in op ons lewens. Nou, die eerste vraag wat altyd opkom is dat ja, dis 'n Ou Testamentiese vers, is dit nie dan net in die konteks vir daardie mense beloof nie? Ons weet die Here is hierso besig om met Salomo te praat, net nadat hy die tempel klaar gebou het, toe gee God vir hom hierdie belofte. Maar ons kan ook sien in Korintiërs, en dit is in Korintiërs wat hy vir ons sê, in 1 Korintiërs 10, vers 6 en vers 11, kan ons sien dat die Here sê, wel, daar staan nie in die woord, dat dit sê vir ons geskrywe, dat die voorbeelde van Israel is ook vir ons voorbeelde. Behalwe vir dit dat ons kan sien dat die Ou Testamentiese woord vir ons ook as vandagse gelowiges 'n voorbeeld is, weet ons dat God het homself openbaar dwars deur die woord. So hierdie openbaring wat hy oor homself gee, is definitief relevant nog steeds vir ons vandag. Maar kom ons gaan dan in die elemente van hierdie vers. En die eerste gedeelte wat ek oor wil praat is, en hy sê, en my volk oor wie my naam uitgeroep is. Nou, ek sien gereeld dat hierdie vers word gestuur as amper 'n bekeringsvers, en in 'n mate is dit, maar verstaan reg, hierdie vers is uitgesê, God het gepraat met sy mense, hy sê, en my volk oor wie my naam uitgeroep is, sê hierdie vers. So ons sien baie keer, Here, dat ons soek die genesing, maar baie mense verstaan dat dit beteken dat ek moet hierdie goed, dat hierdie mense, al hierdie mense wat nie die Here ken nie, hulle moet van hulle verkeerde weë afkom, maar, en dan sal die Here dit genees, maar die Here is besig hier om met sy mense te praat, hy sê, oor wie my naam uitgeroep is. Nou, ons noem onsself Christene, en ons ken Jesus as Jesus Christus, so ons sien onsself onder sy naam, ons bring onsself onder sy naam. So die eerste element wat ons moet verstaan, is dat ons is God se mense, en hy is besig hier, ek glo, om uitdruklik met sy mense te praat, mense wat reeds die besluit gemaak het, om te sê, daar is 'n God, en ek wil onder hierdie Christen kam geskeer word, ek wil myself sien as 'n Christen, en mense moet weet, ek is 'n Christen. So ons moet verstaan, dat hierdie vers is nie net daar, om uit te stuur aan mense wat nie die Here ken, en sê, wel, weet jy wat, sien jy, dit is jou skuld dat die Here nie die land genees nie. Ek glo die verantwoordelikheid van die elemente van hierdie vers, lê op God se mense. Die tweede gedeelte wat ek hier wil uitbring, is hy sê,
as hulle self verootmoedig. Sien, baie keer in hierdie vers sien ons net as hulle self bekeer, dan sal hulle ons vergewe en genees. Maar hy noem 'n paar dinge hier wat belangrik is in orde om die genesing te ontvang, in orde wat die Here amper, ek wil sê, verwagting is van ons kant af, sodat hy gaan ingryp in ons situasies. En hierdie is die elemente wat ek noem. So ons moet verstaan eerstens dat hy praat met ons as gelowiges, ons as God se mense. Hy sê tweedens, hulle verootmoedig. Nou verootmoedig is 'n moeilike Afrikaanse woord, een wat ek so half moes soos, wat beteken dit? Gelukkig in die Engels stel hy dit vir ons duidelik, maar jy kan gaan gerus die definisie opsoek. Verootmoedig is om jouself onder God weer te plaas. Dis in Engels to humble yourself, om jouself weer onder die Here te plaas. Jy sien, ons leef in 'n tyd wat ek glo ons het met so progressief gelewe, ons het so progressie in die laaste 100 jaar ervaar, nie net in die wetenskap nie, maar in ons gedagtes en in ons leefwyse, dat ek dink tot 'n punt in ons geestelike lewens ook ingekry, dat ons glo ons het dalk half verby God progress. Dat ons verby hom is, dat ons gedagtes verder is as syne. Ek onthou op skool, van julle wat saam met my op skool was, sal onthou 'n sekere saalperiode wat ons gehad het, wat 'n sekere geleerde persoon vir ons kon vertel het, dat Jesus het nie regtig geweet, en dit was 'n skrifgeleerde, as ek so kan sê. Ek wil nou nie kerke of so noem nie, maar hy het vir ons gesê dat Jesus het nie geweet hoe die aarde gelyk het nie. Hy het gesê, omdat Jesus nie die wetenskap gehad het wat ons vandag gehad het, nee, het hy verse heeltemal buite konteks gevat en gesê dat ons moes net vir Jesus verskoon, dat hy het nie mooi verstaan dat die aarde is rond nie, hy het gedink die aarde is plat, sulke tipe dinge, waarna ek en 'n paar vriende uit die saal uitgeloop het, want ons het geweet, hierdie is heeltemal buite konteks en dis nie waar nie, maar die probleem is dat dit is 'n ding wat ons in ons Christelike lewe en in ons sosiale lewe baie ingekruip het, en ons sien dit nie net in Christene nie, maar ons sien dit in die samelewing, dat ons glo ons het as mensdom verby God progress. Ons kan dit sien duidelik in die hofsaake wat aangaan en dinge wat in die wêreld aangaan. Daar's laas jaar 'n saak in Engeland gewees, waar 'n sekere dokter sy Christelike waardes uitgeleef het, en dit het volgens hulle inbraak gemaak op ander mense se menseregte, en in die hofuitspraak, toe sê die regter, toe sê hy die Bybel, hy in Engels sê, the Bible is not compatible with human rights anymore. Hy sê dat die Bybel het verbygegaan. Die Bybel se tyd is verby. It's not compatible with human rights anymore. Dat hy het gesê ons menseregte het nou verby die Bybel, hoor as die woord van God beweeg. En ek glo wat die Here hierso vir ons roep, is om te sê dat ons moet kom op 'n punt, op 'n nederige punt, waar ons trots laat val, en dink ons is nie so slim en weet, en ingelees, en verby sy woord beweeg nie, en terugbeweeg tot op 'n punt waar ons sê, Here, U is bo my gedagtes, U is bo die wetenskap, U het al hierdie dinge geskape, en niks wat ek op hierdie aarde ontdek of sien, of kan uitvind, sal ooit verby U beweeg nie. So ek glo die Here roep ons weer terug tot op 'n punt waar ons sê, Here, U is bo alles, en ek bring myself weer in lyn en onder U, en onder die woord, en onder die volle Godheid. Sien, daai is 'n baie belangrike punt, en ons moet onthou hoe ons doen hierdie, weer eens, ten einde van genesing, van ons land, van dit om ons. Ons kan ook sien ons land as dit wat in ons fisiese persoonlike lewe. Ons weet, as die Here sê, sy grondgebied vermeerder, sy land vermeerder, dit was sy spesifieke persoonsin, maar ek glo ook as land, as geheel, as nasie. So, eerstens, ons moet besef dat die Here praat met ons as sy mense. Tweedens, moet ons verstaan dat ons onsself moet verootmoedig of humble en weer onder God bring en sê, Here, U is bo my. Die derde element wat ek wil oor praat vanmôre is net duidelik, en hierdie is 'n deel wat ek hierin sê, ons baie preek al oor gehoor het en kon doen, is hy sê, en bid, verootmoedig en bid.
Sien, maar die humbleness, die verootmoediging is in relasie met bid. So wanneer ons bid, moet ons besef, ons kom in kommunikasie met die God van die heelal. Ons bring onsself op 'n posisie van waar ons hom aanbid, maar wanneer ons met hom praat. Jy sien, maar bid is so belangrik, want dit is kommunikasie met God. Ek dink nie wat hy hier bedoel, wanneer hy sê en bid nie, hy sê nie en bid oor die probleme nie, hy sê net en bid. Ons moet weer op 'n punt kom waar ons bid, waar ons in kommunikasie met God staan. Met wie praat hy? Met sy volk. Waar is ons posisie onder God? Wat moet ons doen? Ons moet kommunikeer met die Here. Nie net wanneer ons bid oor die siekte, wanneer ons bid oor die probleme, oor die ekonomie nie. Ons moet in 'n konstante posisie van kommunikasie wees met die Here, want ons besef dat kommunikasie bevorder die verhouding. En ons weet dat wat ons sien is, van die begin tot die einde, die Here het ons geskape vir verhouding met hom. Maar baie keer kom ons net en ons bid wanneer daar probleme is, ons bid net wanneer daar die genesing wat nodig is. Ek dink ons moet weer op 'n plek kom waar ons bid 'n leefstyl is, wat bid 'n konstante ding is, om hierdie verhouding met die Here te versterk in 'n posisie van verootmoediging, 'n posisie van humbleness, sodat ons kan bewerkstellig die wil van God, sodat hy ons land genees. Ek wil aanbeweeg. Hier is soveel waarhede net in hierdie een vers. Sien, ons stuur soveel keer 'n vers, ons kyk soveel keer na 'n vers, en ons sien net daai een gedeeltetjie, en ons dink soveel keer net dat, ek gaan dit uitstuur, want dis wat die persone nodig het om te hoor, of daai ou nodig het om te hoor, maar ek glo vandag dat ons moet hierdie vers vat, en ons het elkeen nodig om te hoor wat die Here hierso vir ons sê, en wat is ons deel in die genesing van die land. Ek het al 'n paar keer genoem, maar toe ek 'n studie gemaak het van wat mens nou revival sal noem, en wanneer revival uitgebreek het, revival het elke keer uitgebreek wanneer mense, elke individu geglo dat ek het die Here nodig, en wanneer hulle as individue nog saamgekom het, en met daardie wete, met daardie gedagtes, en dan het herlewing uitgebreek. En daarom glo ek dat ons, wanneer ons hierdie vers hoor, en wanneer ons hierdie dinge hoor, moet ons nie net dink aan die ou om my, of vir wie wil ek hierdie boodskap stuur, of wie het nodig om dit te hoor nie, maar ons self in 'n posisie bring om te sê, Here, het ek vanmôre nodig om hierdie te hoor, en pas ek hierdie elemente toe, sodat wanneer ons as gelowiges, want onthou, soos ek gesê het, eerstens, hy praat met ons almal, met sy volk, met sy mense oor wie sy naam uitgeroep is, as elke een van ons tot die beseffing kom dat hierdie elemente moet teenwoordig wees in my lewe, en ons kom by mekaar, glo ek, gaan ons sien, en nie 'n fisiese by mekaar kom nie, maar in geestelikheid by mekaar kom, gaan ons sien hoe die Here werk soos nog nooit tevore. Die volgende element wat hy sê is, en my aangesig soek, maar ek wil so 'n bietjie oor hom spring en terugkom na hom toe, en ek wil gaan na die volgende, waar hy sê, en hulle bekeer van hul verkeerde weë. Nou ek dink dis waar baie van ons hierdie versie hou van hom uit te stuur, dis is bekeer van hulle verkeerde weë. Maar ek wil net eerstens gou na die woord bekeer kyk, ek dink dis 'n element op sy eie. Ek dink in vandag se tyd, of baie keer wat ek beleef, dat die woord bekeer het vir baie mense net geword, dat die oomblik wat ek Jesus ontvang. En dit is tot 'n mate reg, maar dit is nie die volle bekering nie. Die oomblik wat ek die Here ontvang en sê, vergewe my van my sondes, is daar basies twee goed wat gebeur, en ons kan kyk na die oorspronklike woorde vir bekeer, en dis metanoia en epistrefo. En dit is, wat dit bekeer beteken, dit is 'n verandering, dit is 'n draai, dit is 'n omkeer. So wanneer ek bekeer, is dit nie net om die Here te ontvang nie, dit is 'n beseffing in my lewe, dat die manier hoe ek lewe is nie in lyn met God se woord nie, is nie in lyn met sy wil nie, so daarom moet ek as mens 'n omkeer maak, 'n draai maak. Jy sien, metanoia verwys na 'n innerlike verandering, nê? Dit is 'n innerlike verandering, dit beteken ek moet anders te dink, anders te wees. Ons kan dink aan Romeine wat vir ons sê, dat ons moenie gelykvormig word aan die wêreld nie, maar getransformeer word deur die vernuwing van ons gedagtes, so ons besef dat wanneer ons bekeer, dan is daar 'n innerlike verandering wat plaasvind in my lewe, maar nie net in dat ek ontvang die Heilige Gees, of ek is nou 'n wedergebore Christen nie, maar 'n manier hoe ek dink.
En jy sien, want die volgende deel van bekering, die volgende woord van bekering is epistrefo, wat beteken 'n outward change, 'n uitwendige verandering, en dit werk so dat die metanoia bewerkstellig die epistrefo. Wanneer ek anders te begin dink, begin ek anders te leef. Wanneer die binnekant van my verander, dan begin die uiterlike outomaties in lyn val met die innerlike, want hy sê vir ons, guard your heart, for out of it flows the essence of life. Hy sê dat lewe vloei van die binnekant af buitentoe. So daarom is dit belangrik dat ek moet besef dat die begin van bekering begin buite, maar dat dit 'n uitwaartse effek moet hê. Sien, ons kan nie net anders te dink, en dit val so in lyn met laasweek se woord, dat dit help nie net ons geloof en ons gedagtes en alles bly onder die grond nie, dit moet tot voorskyn kom. En ek glo dit is wat bekering ook is. Jy sien, maar bekering beteken, soos ek sê, 'n omdraai. So as ons omdraai, moet ons besef, ek draai van iets af weg. Daar moet iets wees wat ek van af wegdraai in orde. Jy kan nie net draai nie, want van wat af en na wat toe? Sien, so ons moet besef dat hierdie element van bekering is dat ek draai weg van die ou, die verkeerde, maar ek draai iewers heen, ek draai na God toe. Ek draai na God toe in my lewe. Ek glo dit is wanneer bekering 'n werklike invloed in ons lewens het en 'n werklike krag begin dra, is wanneer ons besef dat dit 'n innerlike verandering sowel as 'n uiterlike verandering. Maar ek kom daarby want ons besef baie keer dan begin ons dink ons kan die vrugte aanplak en so, en dis glad nie wat ek sê nie, maar ek wil aangaan en dan sal ons hierdie deel bietjie beter verduidelik. Jy sien, want hy gaan aan, hy sê bekeer van wat? Van hul verkeerde wees. So daar wys hy ons van waar af moet ons bekeer. Maar met wie praat hy? Met God se volk. Hy praat met ons. Jy sien, want baie keer as Christene, ek wil sê, hier moet ons eintlik op 'n punt kom waar ons 'n definisie van Christen het, want ons weet, ons het verskillende terme vir mense wat sê, hulle glo in God, en ons kan sê, hulle is gelowiges, of hulle is Christen, en sommige mense sê, hulle is kinders van God, sommige mense sê, hulle is disciples, en hulle is volgelinge van Christus. Daar's soveel terme wat ons begin gebruik het, want elkeen wat ons gebruik, glo die een persoon, die ander een is besmet deur mense wat geklaim het, in aanhalingstekens, wat hulle is Christene en nie dit uitleef nie. Maar dit is so moeilik vir my om vir jou te sê, want ek weet nie wat jou definisie is van 'n gelowige, van 'n Christen, van 'n volgeling nie, maar wat ek vir jou wil sê is ons kry nominale Christene, ons kry mense, en kom ons praat dit so, mense wat sê, hulle volg die Here, maar dit wys nie in hulle lewens nie. Ons ken, daar ken jy iemand persoonlik, maar ons almal het al gehoor of gesien van mense wat noem skynheilige Christene, of probleme met Christene, maar ons moet besef ook, dat Christenskap is 'n proses wat besig is. Ons is nie net perfek die oomblik wat ons tot bekering kom nie, dit is iets waarna ons toe beweeg, maar waar ek vir nou praat, is mense wat die Here aangeroep het, wat gesê het, hulle tot bekering gekom, hulle is volgelinge van Christus, of hulle is Christene, maar hulle leef dit glad nie, maar behalwe dat hulle dit nie leef nie, het hulle ook nie 'n belangstelling om dit te leef nie, het hulle ook nie 'n denkwyse om eers te streef na dit wat die woord sê nie. En ek wil julle vat in 'n ander gedeelte in die woord toe, en ons gaan lees in 2 Timoteus 3 vers 1. Hy sê, maar weet dit, dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom. So, wat beleef ons heiliglik? Swaar tye. Maar in vers 2 begin hy sê want, so hy sê, hoekom ons swaar tye gaan beleef? Hy sê, want die mense sal liefhebbers van hulself wees, geldgieriges, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. So ons sien al hierdie dinge, en dalk is dit vir ons baie keer natuurlik, dis sonde, of dis dinge van ons moet wegdraai, maar ek dink wat baie keer ingekruip het in die Christen se denkwyse oor die progressie, en ek glo daarom as ons weer na die tweede element van verootmoediging net kan hier noem, is dat baie keer het ons in ons progressie as mensdom en menseregte, het ons op punte gekom waar ons sekere dinge gejustify het
in ons lewens bo God se woord, want ons het al vir onsself gedink dat die wetenskap en die denke en die bewyse en die sielkunde is nou al so bietjie bo God se woord, so ons het onsself op 'n punt gebring waar hierdie goeders in ons lewens ingekruip het deur die regverdiging van die omstandighede. Maar ek glo dat wanneer ons onsself weer verootmoedig vir God en onder God bring, dan besef ons dat hierdie dinge is dinge wat vir God verkeerd is, en daarom moet dit in my gedagtes wees waarvan ek wegdraai, want in vers 5 sê hy, mense wat 'n gedaante van godsaligheid het. Tjoh, nou daai is wel hard, nee. Mense wat 'n gedaante van godsaligheid het. Hy sê dit is mense wat voorkom of hulle godsaligheid het, of hulle gered is, of hulle volgeling is. Hy sê, maar die krag daarvan verloon het. En hy waarsku ons ook, dat keer jou ook van hierdie mense af. So hy waarsku ons dat in die laaste dae gaan ons moeilike tye ontvang, en besef as gevolg van hierdie dinge. Maar ek glo dat hierdie verkeerde weë waarvan ons as Christene moet versigtig wees, ons as ware gelowiges moet versigtig wees, dat ons nie op 'n punt kom waar ons hierdie goed justify in ons eie lewe, en half vir God sê, Here, dat U moet maar half my aanvaar soos ek is, hierdie is nou maar deel van wie ek is, U het my so geskape, maar besef dat hierdie is die dinge van waar ek myself moet bekeer, dat ons as Christen volk in Suid-Afrika, ons as gelowiges in Suid-Afrika, as ons die genesing van die Here wil hê oor ons land, is dit nodig dat hierdie dinge in ons lewens, dat ons moet wegdraai. Ons besef daar is baie ander dinge, ander sondes, ander dinge wat in die woord is, maar die feit dat vers 5 hierdie gesê het, wil ek net hierdie uitlig, dat hy sê, hy som amper al daardie dinge op in mense wat 'n gedaante van godsaligheid het. Jy sien, en ek moet baie keer besef in my eie lewe, wanneer ek hierdie boodskap bring, dat ek seker maak, dat hierdie goed nie goed is wat in my gedagtegang ingekruip het, dinge wat vir my belangrik geword het nie, en weer myself net bekeer, en bekeer na wat toe? Bekeer na God toe. En dan gaan ons die genesing oor ons land kry. Die laaste element wat ek vanmôre met jou wil deel, en ek wil net teruggaan na daardie gedeelte toe, in 2 Kronieke 7 vers 14, en hy sê, en bid, en die een wat ek oorgespring is, en my aangesig soek. So hierdie is nog 'n element. So as ons nou kyk na die elemente, en voor ek die laaste net ter opsomming, as ons die genesing oor ons land wil hê, wat is nodig is, ons moet besef, dat hy praat met ons is sy volk, ons moet onsself voorootmoedig, ons moet begin bid, en kommunikasie staan met God, en ons moet sy aangesig soek, waar ons nou gaan praat, ons moet onsself bekeer van wat? Van ons verkeerde weë na God toe. Jy sien nou, wat beteken dit om God se aangesig te soek? Nee. En dit is, as ons kyk in die ou Hebreëus, die woord aangesig soek, kan vertaal word, en het 'n betekenis gehad van sy teenwoordigheid soek. Is dat ons moet weer op 'n punt kom waar ons God se teenwoordigheid soek. Maar jy vra dan vir my, maar jy weet, is hy nie altyd teenwoordig nie? Is die Gees nie in my nie? Ja, hy is, maar die vraag is, die klem lê op dat soek ons nog sy teenwoordigheid. Die werkwoord lê by my, dat ek moet dit soek, ek moet sy wil soek, ek moet soek, ek moet, soos die woord sê, die progressie van, as ons klop, sal hy vir ons oopmaak, as ons vra, sal hy vir ons gee. Sien, daar lê 'n verantwoordelikheid op ons as sy volk om sy teenwoordigheid te soek. En nie net te aanvaar dat sy teenwoordigheid daar is nie, ons weet hy is met ons. Dis belangrik dat jy hierdie punt verstaan, dat ons weet hy is in ons en hy is met ons. Jy sien, maar wanneer ons sy teenwoordigheid soek, dan soek ons sy wil, ons soek hom in ons. En wat gebeur dat wanneer ons die besluite maak oor bekering, wanneer ons besluite maak oor die verkeerde weë, en ons begin die teenwoordigheid van die Here soek, dan begin daar 'n ongelooflike ding in ons lewe plaasvind, is hy begin die verandering bewerkstellig in ons. Jy sien, daarom in Timoteus wat ons nou gelees het in vers 5, hy sê, en die krag daarvan verloon het, wat 'n gedaante, nou dit beteken die krag daarvan verloon het, is dat wanneer ons tot by die ware bekering kom, en die Heilige Gees
begin in ons woon en ons sit onsself onder die woord en ons maak besluite om weg te keer van hierdie dinge en ons besef hoe moeilik dit is dat in my menslikheid kan ek dit nie reg kry nie, kom ons op 'n punt en die Heilige Gees neem oor wanneer ons sy teenwoordigheid soek, wanneer ons in kommunikasie met hom staan en hy begin die verandering binne ons bring. Soos Paulus gesê, dit wat ek wil doen, doen ek nie, dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Maar wat ons verstaan, hy sê, maar wanneer ek swak is, dan is hy sterk, dan is God sterk. Wanneer ek besef in my menslike vermoë, ek nie hierdie dinge kan regkry nie, en ek is in kommunikasie met die Here, en ek soek sy teenwoordigheid, dan vat die Heilige Gees oor, en hy begin die goeie vrugte in ons lewens bewerkstellig. Hy vat daar die eerste besluit, daar die eerste stap van ons, en hy maak dit volmaak in ons lewens. Wat 'n wonderlike God dien ons nie, dat hy ons nie net hier alleen los en sê, wel sterkte, hier is wat jy nie moet doen, en ons moet self vroeg met ons menslike natuur nie, maar wanneer ons sy teenwoordigheid soek, dan begin hy in opstand kom met hierdie menslike verkeerde natuur wat in ons woon, en hy verander ons tot dit wat hy ons geskaap het om te wees. En ek hoop vanmôre besef jy dat as jou hart werklik is die genesing van die land, dat hierdie element in jou lewe moet plaasvind, dat hierdie elemente in jou lewe moet teenwoordig wees. Ek weet toe die Here dit op my hart geplaas het, moes ek myself ook baie mooi gaan kyk na hierdie goed en begin selfondersoek doen. Dat het ek nie maar my eie denke en gevolg met die tye en die woorde van die tye en myself begin bo die woord van God sit, seker maak dat ek skryf toe aan die suiwer woord van God en wat hy daarmee bedoel het. Ek wil vir julle afsluit met 'n laaste vers en dis in Psalm 24 vers 3 tot 6. En dit sê: Wie mag klim op die berg van die Here en wie mag staan in sy heilige plek? Hy wat rein van hande en suiwer van hart is, wat sy siel nie ophef tot nietigheid en vals sweer nie. Hy sal sy seën wegdra en die Here en die seën wegdra van die Here en geregtigheid van die God van sy heil. Dit is die geslag van hulle wat na hom vra, wat u aangesig soek. As u my sal toelaat, wil ek dit graag vir u net in die Engels ook lees, want hy stel hom vir my net so bietjie duideliker. Hy sê, Who shall ascend the hill of the Lord, and who shall stand in his holy place? He who has clean hands and a pure heart, who does not lift up his soul to what is false, and does not swear deceitfully. He will receive blessing from the Lord, and righteousness from the God of his salvation. Such is the generation of those who seek him, who seek the face of the God of Jacob. So sal dit wees vir die persoon wat die teenwoordigheid van die Here soek. Ek gaan vir ons vanmôre afsluit in gebed, maar ek wil hê jy moet vanmôre vat en gaan vat hierdie boodskap en besluit, wat is jou doelwit? Is dit genesing van die land? Wil jy die seëning en geregtigheid van die Here in jou lewe ervaar? En as dit jou wil is, as dit werklik waar die binneste is, dat jy sal kom voor die Here en sê, Here, ek besef u het met my gepraat, en dat jy dalk tot inkeer kom, dalk is dit die eerste keer dat jy hoor van die Here, of hierdie boodskap so hoor, maar dat jy sê, Here, ek wil u volk wees, en ek wil hê dat al die elemente van u teenwoordigheid, tot gebed, tot verootmoedigheid, moet deel wees van my lewe, dat u dit deur u Heilige Gees in my sal bewerkstellig. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, ons kom so voor u, Here, en ons bid vir genesing oor ons land, Here. Nie net van hierdie virus nie, Vader, maar vir al die probleme, Here, die ekonomiese probleme, die sosiale probleme, Here, die oneenigheid in ons land, Hemelse Vader, Here. Ons bid, Here, vir herlewing in ons land, Vader. Ons bid, Hemelse Vader, Here, dat u sal beweeg, Here. Maar ons besef, Vader, dat daar lê 'n onus op ons, Here, om seker te maak, Here, dat ons lewens, ons as u volk, Here, volg u woord, Hemelse Vader, Here. So vanmôre kom ons en ons buig neer voor u, Here, en ons bring onsself net weer op 'n plek, Here, waar ons sê dat u woord
is hoër as ons. U is hoër as ons. U gedagtes is hoër as my gedagtes, Vader, Here. En ek bring alles wat binne my is weer in lyn met u, Vader, en onder u, Here. Here, help ons om 'n nasie te wees wat bid, wat in kommunikasie staan met u, Here. Here, 'n nasie te wees, Hemelse Vader, wat werklik ware verhouding met u het, Here. Here, ek bid dat ons 'n nasie sal wees, Hemelse Vader, Here, wat sal onsself bekeer, Here, en bekeer van ons verkeerde weë af, Here. Here, dat ons nie net gesien word as mense met 'n gedaante van godsaligheid, Here, maar dat daar oor hierdie land gepraat word as mense wat godsaligheid werklik uitleef, Here. Dat dit 'n leefstyl Christendom sal wees, Hemelse Vader, Here. Dat die verandering nie net binne wees nie, Here, maar dat die verandering van binne af na buite toe sal vloei, Here. Here, en dat ons werklik op 'n punt kan kom waar ons u kan sien werk in ons land, Here. Ons gee die eer van ons lewens, Vader, Here. En ons weet, u het ons geskape, Here, en ons dankie dat ons in verhouding met u kan staan, Here. Ons dankie dat u deur die Gees dan die werk nou sal oorneem in ons lewens, Here. Here, en ons vat tot hierdie proses van heiligmaking, Here, dat ons weet dat dit moet net die besluit wees, Here, en dat ons u teenwoordigheid moet begin soek, en dan begin u werk in ons lewens, Hemelse Vader, Here. En dat ons daagliks die besluit sal maak om die menslike natuur te kruisig en u teenwoordigheid te soek, u Gees te soek in ons lewens, Here. En sodoende die seëning kan ervaar wat u oor ons lewens sal uitstort, Vader, ek bid so vir elke persoon wat hierdie uitsending luister, Hemelse Vader, Here. Ek bid dat Johannes 10:10 hulle deel sal wees, Here, dat hulle u lewe in oorvloed mag ervaar, Here. Here, en dat hulle sal besef dat daar's 'n vyand wat steel en verwoes en doodmaak, Here, maar dat u hulle sal beskerm en dat die lewe in Christus is, in Jesus naam, amen. Wie sê dat onthou in Salomo, toe ek wyl ek bid, kom dit by my op, Salomo met wie die Here gepraat het in hierdie gedeelte, het gesê, daar is 'n weg wat reg lyk vir die mens, maar dit lei na die dood. En dit wys my net weer eens, dat ons as Christene, ons as gelowiges, moet so seker maak, dat die weg wat ons kies, is die weg van God, die weg van die woord, en dat ons nie onsself verhewe het bo dit nie. Net dan 'n afkondiging, soos jy reeds weet, ons het 'n liefdesfonds gestig by die kerk om mense te help wat sukkel in hierdie tyd, en ek het nou net daarso het ek vir ons die bankbesonderhede opgesit. As jy 'n bydrae wil maak tot die liefdesfonds wat ons kan administreer tot mense wat sukkel, mense wat dalk deur moeilike tye gaan, as jy graag 'n bydrae so wil maak, is jy welkom om in daai rekening in te betaal, en dan net asseblief u verwysing te maak, liefdesoffer, dan weet ek waarvoor dit is, sodat dit reg geadministreer word in die regte rigtinge. Maar ek bid werklik waar dat u vandag se boodskap saam ons geniet het, en dat dit werklik ware verandering in jou lewe gaan maak, maar en sodoende wanneer dit 'n verandering in jou en in my lewe maak, dat ons sien hoe dit 'n verandering in ons land maak. Mag God u seën.